Goeiemôre. So, ons begin met 'n splinternuwe reeks, Winning the War in Your Mind. En jy weet, hulle sê love is a battlefield met jou gedagtes. Dis 'n battlefield. Ek hoor nou die dag dinge sê, ek het gehoor kaneel is goed vir gewig verloor, gaan koop ek 20 jy weet, melktarte. Dis nie heeltemal hoe dit werk nie. Jy weet, dit is 'n bietjie groter battle as dit, maar die doel van hierdie reeks is om my nou weer op 'n plek te kry om te begin wonder en besef wat gaan in ons gedagtewêreld aan. Die doel van hierdie reeks is sodat ek en jy op 'n plek kan kom waar ons begin waar identifiseer van wat is dit wat die Here oor ons sê, waar is leuns besig om in te kom en waar is negatiewe gedagtes besig om in te kom in ons lewens. En dit te vervang met God se woord en sy waarheid. So ek wil vanoggend pun intended 3 gedagtes neersit rondom winning the war in your mind, en ons is definitief nie by gebed nie, ons gaan nou daarby uitkom, daar sê, there we go. So, die 3 gedagtes is attention span, so ek het baie lang gesoek vir een baie mooi Afrikaanse woord vir attention span, maar ek voel ek het julle aandag met attention span. Dan tweedens, hoekom gee God om oor jou gedagtes? Jy weet, wat worry God eintlik oor wat jy dink of wat jy nie dink nie? En dan laastens, wie se gedagte was dit? Voor ek en jy op 'n plek kan kom om te besef, okay, ja, hierso is 'n leuen wat nou geïdentifiseer is in my lewe, voor ek en jy op 'n plek kan kom wat ons besef, o, hier is negatiewe gedagtes en dit word intien dalk 'n leuen, of dit is waarheid en dit is goed, moet ek en jy besef, wie se gedagte was dit. En hopelik aan die einde van vanoggend kan ek dalk 'n bietjie tools gee, hoe ek en jy kan discern, hoe ek en jy op 'n plek kan kom wat ons kan onderskei, is dit jou gedagtes, is dit die Heilige Gees, of is dit vyand wat begin probeer steel in jou lewe? So, dis die 3 gedagtes vir vanoggend, so hopelik is julle attention met my vanoggend, en met dit wil ek vanoggend vir julle storie vertel. Soos die van julle wat my ken, gaan ek definitief altyd begin. Ek was 19 jaar oud toe gaan studeer ek in Potch, so dit is hoe ek gelyk het. Ek het lang hare gehad op universiteit, was die beste besluit gewees, maar ook die slegste besluit. En met 'n impulsiewe besluit, toe gaan snak my hare, was die beste besluit gewees, maar ook die slegste besluit gewees. Maar ek het op Potch gekom en ek het bedryfskunde gaan swat, en dis verskriklik baie teorie, dis ongelooflik baie leerwerk en kornuit geweet. Wel, as ek iets wil doen met bedryfskunde, gaan ek ten minste tot honneurs op die minste moet kom, dalk selfs my meester. So kornuit, met die mindset ingestap van kornuit moet swat. En so kom ek in Potch aan en my broer en my neef is reeds daar, en ons 3 kry 2 slaapkamer woonstel. So as jou attention span daar was, dan sou jy besef, maar dis 3 slaapkamer woonstel. 2 slaapkamer woonstel is 3 mense. Ja, Corneille is die jongste en die minste in daai context gewees, so ons het in 'n 2 slaapkamer plek ingegaan, maar die plek het 'n massive stoep gehad. En toe is ons net soos, hoorie, maar kan ons net ook hierdie stoep toebou? Dan is het nog 'n kamer, en hulle soos, dit is sharp. En natuurlik is Corneille die jongste wat inkom, Corneille kry daai kamer. So, dit was great gewees, want dit was die grootste kamer in die woonstel gewees, maar, dit is moeilik om te leer, as al jou mure van jou kamer skuifdeur is, vensters is, en dit is nie mure nie. So, Corneille gesukkel met swat, toe ek op universiteit was, want my broer was bezig met loneers in CA, so ek was in 'n kultuur, in 'n atmosfeer van swat gewees die hele tyd, maar Corneille leer definitie, dan kyk ek op en dan sien ek alles, die hele skepping wat die Here gemaak het na voor my, en dit is baie moeilik om af te kyk en te konsentreer, en dit het obviously 'n bietjie reflekteer in my punt, en op 'n storm, ek weet nie hoe dit uitgekom nie, maar toe het my ma vir my die vraag gevra, wil jy nie iets soos Ritalin probeer nie? So ek bely eintlik my sondes hierso volgend, ek weet nie waar my ma dit gekry het nie, want ek het nie noodwendig dit nodig gehad in my lewe nie, maar dit het gehelp vir my swattings. Maar Corneille moes baie fyn identifiseer van hoe werk hierdie Ritalin en hoe werk dit nie, en ek moes hierdie balans eintlik kry. So wat ek agtergekom het is, as ek dit in die oggende drink, en ek drink 10 uur my laaste koffie, dan is ek alright vir rest van die dag. As ek kafeïne na 10 uur drink, dan slaap ek hier volgende woensdag. Dis verskriklik erg gewees. So in my lewe het ek hier gesegde wat sê, koppie tee is 'n koppie nee, dis as vol van Ritalin. Want die rest van my lewe, in eksamentye, het ek letterlik net tee gedrink na 10 uur. So as ek tee ruik, dan ruik ek eksamens. So het ek agtergekom, jy weet, soos, dis hoe dit werk, en bygesê, as ek het in die oggende gedrink het, en ek het nie kafeïne gedrink die rest van die dag nie, 7 uur ons, zombie,
Soos ek kan niks goed vir niemand nie, ek is goed vir niks. Dit was regtig nie great geweest nie in die einde van die aand nie, maar dit was verskriklik goed vir my geweest. Ek het nie dit gebruik as 'n verslawing, niks het dit nie. Ek het dit net gebruik met as ek ongelooflike groot toetse en eksamens mis geskryf het. So my punt het regtig goed begin reflekteer want ek het dit gedrink en dit het soos jy fokus. Dit het regtig goed gedoen vir my fokus, maar ek het ook op 'n plek gekom wat ek besef het Ritalin is ongelooflik sleg vir my want as ek groot toetse gehad het soos semesters en eksamens en goed het ek tussen 10 en 15 kg verloor. Ek moes letterlik vir my wekker stel dat ek moet onthou om te eet. Dis hoe ongelooflik goed hierdie fokus eintlik gewerk het. En eventually, ek het 7 jaar lank bedryfskunde geswaat, 7 jaar se gebruik van dit het mense eventually op 'n plek gekom wat jy staat maak op dit wanneer jy groot toetse skryf. En daar was tye gewees wat ek op 'n plek gekom het wat ek nie dit gehad het nie en ek het in die mindset ingegaan hierdie gaan nie werk nie. Hierdie gaan nie goed wees vir enigiemand nie en voor ek begin swat het, het ek eintlik al geweet my punte gaan nie goed wees in hierdie realiteit nie. En dis net iets so klein soos dit. Die beste intention wat mens gebruik sodat iets jou lewe kan verbeter, het so baie vinnige mense gedagtes ingeklim en hierdie leuen veroorsaak. Van soos, nee Kornei, jy kort die Ritalin om dit te kan doen. Ek het jare gevat voor ek besef, ek het dit nie noodwendig nodig om actually iets te kan doen nie. Die rede kom ek hierdie story vir julle vertel is, net om te wys hoe ongelooflik sterk is 'n mens gedagtes. Ongelooflik baie sterk gedagtes en is ongelooflik baie vinnig. Dit is net so, best intentions, dan klim daar leuns en onsekerhede en negatiewe gedagtes in mense lewe en eventually begin mense dit glo oor wie jy is. Jou gedagtes is net so vinnig en sterk soos myne en met dit wil ek volgende dag vir jou vra maar hoe lank is jou attention span? Het jy ooit gewonder hoe lank jou attention span is? So navorsing wys dat in die jaar 2000 was die average attention span van 'n persoon 12 sekondes gewees. In vandag se tyd 8 sekondes. 'n Goudvis 9 sekondes. Ek sê nie eens donker as 'n goudvis nie, dis glad nie wat ek sê nie. Ek sê net daar is goed wat ons moet besef. As jy 'n social media influencer is, jy 3 tot 4 sekondes om iemand te impress, dan verloor jy hulle totaal en al. 'N Toddler, 2 jaar oud, 4 tot 6 minute. Ja. Dis die scary mense. Ons lewe in 'n wêreld waar ons gedagtes ongelooflik vinnig dwaal. Partykeer goed, partykeer sleg. Die vraag is in watse rigting beweeg my en jou gedagtes? Praktiese voorbeeld, jy ooit gery iewers heen, dis dalk 'n pad wat jy baie goed ken, dalk van die werk af huis toe, en vir 'n oomblik dwaal jou gedagtes deur wees en jy amper by die huis en jy kan glad nie onthou hoe jy uitgekom het nie. Nee, there we go. En jy weet, daar staan tussen 3 robot of stopstrate wat verby moes beweeg en jy kan glad nie onthou of jy gestop het nie, jy kan nie onthou of jy gery het nie, niks nie. Dis ons gedagtes wêreld, mense. Ek wil nie brak nie, maar ek kan besig wees met iets en vergeet waarmee ek besig is, soos wat mee ek besig is, nê? Dis daai realiteit. Partykeer beweeg ek in jou gedagtes in rigting sonder dat ons weet. Soms goed, soms sleg. As hierdie quote wat sê, "We spend most of the hours and the days of our lives thinking, hearing, explaining, complaining or worrying about what we don't have enough of. Before we even sit up in bed, before our feet touch the floor, we already think about how we are inadequate. Already behind, already losing, already lacking something. And by the time we go to bed at night, our minds are racing with a litany of what we didn't get or didn't get done that day. We go to sleep burdened by those thoughts and wake up to those thoughts. I guess that's why they call it the human race." Nee, party mense sal sê dit is 'n goeie definisie vir overthinking. Ek en jy het gedagtes wat ongelooflik vinnig dwaal. So die vraag is dan, kom by die tweede gedagte, hoekom worry jy God eintlik wat jy dink? Wat maak dit saak wat in jou gedagtes wêreld aangaan of nie? God se woord leer ons dat God is nie indifferent tot my en jou gedagte wêreld nie. Hy worry oor wat my en jou gedagtes aangaan. Psalm 139 vers 23 tot 24 skryf Dawid: "Look through me, O God. Know my heart.
Try me and know my thoughts. See if there is any sinful way in me and lead me in the way that leads to forever. Wat David basis hier so skryf en sê, Here, kyk asseblief wat gaan in my gedagtes wêreld aan. Soos toets my gedagtes wêreld en kyk tot of dit in lyn is met jou wil of dit nie in lyn is met u wil nie. God, worry oor wat in jou gedagtes aangaan. Want dit wat in jou gedagtes aangaan, kan in lyn wees met God se wil of dit kan dalk nie in lyn wees met God se wil nie. Dis baie belangrik dat ek en jy weet as my in jou gedagtes dwaal na 8 sekondes in watter rigting is dit besig om te dwaal. Jou lewe beweeg in die rigting van jou sterkste gedagtes. Jou lewe beweeg in die rigting van die sterkste gedagtes en ek wil volgende kom vra, is jy gemaklik met die sterkste gedagtes wat jy nou in jou lewe het? Die gedagtes wat jy nou het, bepaal die rigting waarin jou lewe beweeg. Dit kan in lyn wees met God se wil of dit nie kan nie dalk nie in mooi belyn met God se wil nie. What comes into our mind comes out through our lives. Is jy gemaklik met die gedagtes wat die sterkste is en nou in jou lewe en dit is glad nie wat ek jou wil probeer guilt-trip en oe nee Cornel, ek glad nie op die regte plek nie. Dit is 'n goeie plek dalk om te besef, maar wat ek en jy moet besef is, ons gedagte wêreld speel 'n ongelooflike groot rol in ons lewe. Dit is nie net wat hierbo gebeur nie. Dit is wat vanuit hier uit buitentoe beweeg. Ons lewe beweeg in die sterkste rigting, in die rigting van ons sterkste gedagtes. So die vraag is maar, hoe kom ons op 'n plek wat ons sê, Here, ons besef, jy gee regtig om oor wat ons dink, maar ek weet nie noodwendig wat nou in my gedagte wêreld ingaan, Here, hoe beskerm ek my gedagte wêreld? Hoe maak ek seker dat dit belyn is met jou gedagte, soos wat David skryf in Psalm 139? Johannes 17, julle is welkom om daar vir 'n oomblik oop te maak, anders om saam met my hierso te lees, en hy werk glad nie. So, dit is genoeg tyd vir julle om by Johannes 17 oop te maak. As in Johannes 17 is Jesus besig met hierdie gebed tussen hom en die Vader. En ek vat net so 'n gedeelte van hierdie gebed uit wat Jesus sê, "In the same way that you gave me a mission in the world, I give them a mission in the world. I'm consecrating myself for their sakes. So they'll be consecrated in their mission." En hier word dit weer mooi in lyn kom met wat David in Psalm 139 skryf, Here, maar toets my gedagtes en kyk dit of dit in lyn is met jou wil, kyk dit of dit in lyn is met die mission wat vir my is. Het gaan verder. In the same, ek kan nou net hierdie gedeelte oor inskies. "I'm not asking that you take them out of the world, but that you guard them from the evil one. They are no more defined by the world than I am defined by the world. Make them wholly consecrated with the truth. Your word is consecrated with the truth." En hierdie is waar dit mooi is, en eintlik wat ook in lyn is met Psalm 139 wat David skryf. Here, maar die gedagtes wat ek nou het, kom ons vergelyk dit met u woord. Sodra die woord, die gedagtes wat ek en jy het, vergelyk word met die woord, dan word dit waarheid. As dit in lyn is met God se woord, is dit waarheid. As goeie gedagtes ook, dan voel dit matter. En is hierso wat Jesus skryf dan in die volgende deel wat ek min genoem het, dieselfde mission wat God vir Jesus in die aarde gestuur het, so stuur hy ons in hierdie mission, en dit is hoekom dit belangrik is, sodat ek en jy die God se woord verstaan, God se woord ken, dit vergelyk met ons gedagte wêreld, dit deurtrek daarso, dit sê, Here, maar as 'n gedagte nie het belyn is met u woord nie, dan aanvaar ek dit nie. En so is ek en jy op 'n plek waar ons gedagte is in lyn is met God se mission. As mens nou lees wat hierso staan en lees wat daar skryf in Psalm 139, soms kan my en jou gedagtes op 'n plek kom wat in lyn is met God se mission van ons, en partykeer is dit dalk nie in lyn met God se wil vir my nie. Dit is baie belangrik dat ons weet wat gaan in ons gedagte wêreld aan. Filippense 4 vers 8 skryf Paulus, "Weet julle waarin julle moet dink? In plaas daarvan om julle te sit en te bekommer, dink aan dit wat vir God saak maak. Dinge wat ordentlik en reg is. Dink dinge waaraan God sal dink en waarvan hy sal hou.
dinge wat God sal sê goed is. Moenie julle tyd mors om allerhande nuttelose dinge te sit en dink nie. Hou julle besig met dinge wat die mooiste werd is en wat God in 'n goeie lig stel. Hoe meer ek en jy tyd met die Vader spandeer, hoe meer ek en jy hom ken in verhouding, hoe meer ons tyd spandeer in die woord, hoe meer begin ons verstaan, wat is God se wil vir my en jou? Wat is hierdie mission wat hy vir jou in hierdie orde ingestuur het? En hoe meer ek en jy intimiteit saam met hom het, hoe meer begin ons gedagtes transformeer tot sy wil. Eerder as ek en jy sit en oordink en ons gedagtes begin in 'n rigting ingaan wat al klaar volgende week is in plaas van nou. Romeine 12 vers 2, moenie tuis raak in hierdie wêreld met al sy boosheid nie. Nee, laat God julle van binne af nuut maak. Laat hy julle manier van dink verander sodat julle kan weet wat hy van julle verwag. Dan sal julle ook weet wat sy wil is en hoe julle julle lewe elke dag aan hom moet oorgee. Romeine 12 vers 2 praat van hoe ek en jy elke dag ons gedagtes moet transformeer volgens God se woord. Weer eens om sy woord in te trek, om ons dit wat ons gedagtes wêreld aangaan terug te trek na sy woord, om te besef, is hierdie waarheid wat van die Vader afkom, en hoe meer ons dit begin besef, ja maar, dit is wat God se gedagtes besig is in my lewe, is wat God se hart is in my gedagtes, en dis wat God se woord sê, hoe meer begin ons God se wil verstaan in ons lewens. Dis 'n mond vol, ek weet, gedagte vol, vol that matter, ek weet, maar die vraag is, wat maak ek en jy met hierdie gedagtes? Want obviously, ons kry baie gedagtes, wat doen ons met dit? Wie se gedagtes was dit? En ek wil volgend jou kom tools gee, een van die beste maniere, tools hoe ek en jy kan besef, dit is die Heilige Gees wat besig is om te praat of nie, is dat ek en jy die ability om elke liewe gedagte wat ek en jy het, te kan retrace. Ek wil jy vra, bear with me, maar elke liewe gedagte wat jy het, kan jy terugtrek na die vorige gedagte toe. En so kan ek en jy begin beter identifiseer wat gaan daar so aan. So net om hierdie wiese gedagtes was dit, is dit jou nou is die Vader sin of is dit die Vijand sin, wil ek vir julle 'n story vertel van iets waarmee ek groot geword het. So ek weet nie van julle wat hier herken nie. Hier is Minesweeper. So, hier is 'n game waarmee ek groot geword het op die rekenaar en tot vandag toe weet niemand hoe dit werk nie. So jy klik net knoppies en daar kom nommertjies op en partykeer kry vlaggie, partykeer kry nie vlaggie nie. Maar vir die van julle wat nog nie hierdie game ken nie, dis hoe dit lyk. So jy klik op iets en daar kom nou 4. Tot vandag toe weet ek nie, dit is nie 4 punte nie, so dit beteken daar's 4 blokkies rondom dit wat nou iets interessant raak. Maar so gaan jy nou aan, Cornel het klein is, ek verstaan hierdie game nie, en jy klik en klik en klik nou maar net, en so gaan die game aan. En die doel van Minesweeper is om al hierdie vlaggies te kan kry. As jy al hierdie vlaggies kan kry, dan wen jy hierdie game. En as jy nie een bom klik nie, dan wen jy ook hierdie game. Maar partykeer werk dit so, speel mense en jy klik en klik en klik, en dan eindig jy by 'n bom. En dis presies hoe my en jou gedagte wêreld ook lyk. So kom ons begin van voor af. Partykeer begin ons op 'n goeie plek. Jy het nou net wakker geword, dinge gaan goed, jy's reg vir die dag, en jou gedagte wêreld lyk dalk so. En so gaan die dag aan. Kom ons sê somme jy kry 4 gedagtes of wat ook al dit mag wees. Jy begin in die rigting en soos wat mens klik, so gaan mens se gedagte wêreld ook na die volgende toe. En so raak hierdie veld baie vol. Mense kop baie vol gedagtes. En partykeer identifiseer mens, dis die Heilige Gees wat nou gepraat het, jy kry 'n vlaggie. Die rigting waar ek nou beweeg in my gedagtes is goed, ek moet aangaan in hierdie spasie in. Maar partykeer oordink ons dit ook dalk op 'n plek en mens kom agter, maar wow. Die rigting waar ek nou beweeg met my gedagtes is nie goed nie. Partykeer
speel ons gedagtes wêreld tussen al hierdie blokkies en dit lyk goed, die volgende gedagte is dalk bietjie skoon, volgende gedagte, o, hier is dalk 'n goeie dag, so kom ons gaan bietjie sterker in hierdie rigting en partykeer is ons net soos, joh, Here, is besig om hierso te praat en ek sien hierdie vlag hier en ek weet dit is goed, dit is, jy is besig met iets. Maar soos altyd, die vyand is 'n dief wat wil kom steel, en hy wil ook in jou gedagtes wêreld kom sê en druk op hierdie knoppie, druk dit gaan in hierdie gedagtes in. So lyk my in jou gedagte wêreld. En ek wil volgens jou kom tools gee hoe om te weet wanneer is ons net in hierdie gedagtes, wanneer is dit 'n vlaggie, wanneer is dit die Heilige Gees besig om te praat en wanneer is dit dalk van soos wou moenie optrap nie, want dit is nie goed vir jou nie. Hoe om te weet wanneer is dit die vyand wat kom steel by jou om dalk negatiewe gedagtes kom neersit, dalk om leuns te kom identifiseer in jou eie lewe sonder dat jy agterkom. En wanneer is die Heilige Gees besig om iets vir jou te kom kommunikeer? Daar's goed wat gebeur in jou lewe sodra die Heilige Gees is wat praat en ons goed wat in die lewe gebeur wanneer dit nie is nie. He is the Prince of Peace. Wanneer jy gedagte het en jy toets dit met sy woord, jy toets dit met die Here, Here, is dit van U af? As daar vrede is, dis goed. As daar onrustigheid is, is nie van die Heilige Gees af nie. He is the Prince of Peace. Hy lei jou in waarheid in. Hy lei jou. Heilige Gees, ons nooit forceer nie, tensy dit iets soos, jy weet, sonde is waar die vyand, waar die Here sê, moenie net daarmee deel nie, hardloop weg. Jy weet, so dan forceer jouself uit die situasie uit, maybe at most, maar die Vader, se Heilige Gees, lei ons in waarheid in. Hy forceer ons nêrens in 'n spasie in nie. Daar kom herstel. Daar is nie vrees nie. Vrees is nie van die Here af nie. Hy bring verligting. Die Vader se juk is easy. Daar is nie verwarring as dit kom by die Heilige Gees nie. Die Vader moedig aan. En die vyand ontmoedig. God bring vertroosting. Bless all those who mourn, for they will be cared for. Waar die vyand bekommernis bring. Hoe meer ek en jy in gedagte wêreld ingaan, hoe meer ons worry oor te veel goed, hoe minder begin ons raak sien waar die Here mee besig is in hierdie oomblik. Die Heilige Gees lig ons op. Waar die vyand vergelyking probeer inbring. Comparison is the death of joy. Sodra ek en jy begin vergelyk, begin ons mis sien wat is die prentjie, die volkome identiteit wat God in my en jou plaas. Sodra ek en jy begin vergelyk, begin ons nie meer sien wie ons gemaak is om te wees nie. Daar's een wat ek ook voel ek wil opsit, die Heilige Gees sal ons dalk convict van ons sondes. Hy sal jou dalk convict vir dit wat jy weet jy dalk nie nou mee waarmee besig is, wat jy dalk nie weet jy is nie veronderstel om mee besig mee te wees. Maar die vyand condemn. Jesus het aarde gekom om vir my en jou sondes te sterf, sodat elke persoon in wie hom glo die ewige lewe sal hê. Hy het nie aarde toe gekom om te judge en te condemn nie. Om te kom red. So as daar iets is in jou lewe wat jy voel, jy is nie veronderstel om besig om dit te wees nie, en die Heilige Gees kan nie konflik met dit van, soos dit waarmee jy besig is, is nie goed nie, maar die vyand sal sê, maar, jy weet, jy kyk wat gaan in jou lewe aan, jy is nie worthy tot dit nie. Dit is baie fine line, baie groot verskil. Volgend woord ontvang, en dalk hierdie woorde wat nou agterop is en jy besef soos wat jy nou hierna kyk soos wow,
die Heer is nog heeltyd bezig met mij te gesels oor dit, en ek het dalk dit net nie herken nie, of dalk is ons op 'n plek wat ons sê, Heere, maar ek hoor jou stem, maar ek wil nie daarna luister nou nie. Die woord wat ons volgende ontvang het is, die Heere wat ook vir jou kom vra, maar wat is jou volgende tree van obedience? Die Heere is bezig met jou te gesels, hy het al met jou gesels, wat is jou volgende tree van gehoorsaamheid? Vir sommige van ons is dit om gedoop te word, vir sommige van ons is dit om te vergewe, vir sommige van ons is dit om te volg, om neer te sit waarmee bezig is, en om op hom in jou kruis op te tel om te volg. Daar besef jy, wow, die Heere praat, en glo my doen. Ek en jy het die capability om te kan gedagtes truis. Is dit goed? Bring het vrede, lei dit ons, herstel dit, bring het verligting, moedig het aan, bring het vertroosting en lig dit op. As dit nie in daai kategorie val nie, trek my gedagtes terug na die woord toe. Trek my gedagtes terug na die Vader toe en sê, Here, maar belyn my gedagtes met u waarheid. Ek wil hulle los met die skrifvers in 1 Korintiërs 2 vers 16. But stranger as it seems, we Christians actually do have within us a portion of the very thoughts and mind of Christ. Dit is my so verskriklik mooi. As jy voel die gedagte wereld is all over the place en sê, Here, maar ek voel dit is haywire en dit gaan, dit word nie in belyn met u wil vir my, en dit word nie belyn met die mission wat u vir my gee nie. Rest easy. Ek en jy het die gedagte wereld van die Vader, die Heilige Gees is binnen my en jou om hierdie waarheid te kom oopmaak. Mag jy volgend besef, jy is nie alleen in die gedagte wereld nie. Die Heilige Gees wil daar ook wees. Hy wil ook deel wees van dit wat in jou gedagte wereld aangaan. En tree vir tree vir tree begin ons identificeer, Here, maar ek hoor as jy wat bezig om te gesels. Wat is die waarheid? En wat is goed van die af vir my? Wat is evil en wat is emission? Kom ons sluit dan so. Here, dankie vir vanoggend. Here, dankie dat ons net kon waarheid neersit van die liefde wat strak oor soveel goed wat ons besef, Here. Here, dat ons nie moet uitfigure wat in ons gedagte wereld aangaan, want dit is wat weerspeel in ons eie lewe nie meer, dat ons weet, Here, maar u is deel van ons gedagte wereld, en so kan ons ook weerspeel wie u is vanuit ons gedagte in ons lewens, Here. Bid vir elke persoon volgend hierso, Here, wat dalk die vraag getref het, Here, van wat is jou volgende tree van gehoorsaamheid? Here, maak bid vir obedience in my spas, Here. Ek bid vir elke persoon volgend dalk hierso steeds onsekerhede het in hulle gedagtes, Here. Bid ek vir dat hulle vergelyk en terugtrek met u waarheid en terugtrek met wat van u afkom en wat nie, Here. Here, dankie dat u vir ons die tools gee om te besef, Here, waarmee is u besig? En ek bid vir discernment vanoggend, Here. Convictness eerder as condemn, Here. Discernment, Here, waar is ons besig om te luister vir wie? En dankie dat u reeds daar is, Here. En ons surrender ons gedagte wereld aan u elke oomblik. Amen. Amen. Kyk gerus hierdie video. Skatte by mekaar maak, waar mot en roes dit wegvreet, en diewe inbreek en roof nie. Maak vele skatte in die hemel by mekaar, waar geen mot en roes dit sal bykom nie, en waar diewe nooit kan inbreek en dit roof nie. Onthou waar jou skat is, daar sal jou hart ook wees. Ek sit en dink hoeveel tyd ek insit, om te kyk hoeveel skatte ek op aarde by mekaar gemaak. Gaan ek genoeg geld hê vir my aftrede? Het ek reg gemaak vir alles wat ek nodig het in die lewe? Wat as die rentekoerse opgaan? Met die tyd waaraan ingaan, is nogal baie. En ek wonder of ek dieselfde hoeveelheid tyd doen, om te sê, maar Here, hoe kan ek skatte
in die ewigheid by mekaar maak. En wat is daai tipe skatte? Dis om te sê, Here, maar liefde is belangriker as geld en hoe ek my kinders groot maak en hoe ek by die huis teenwoordig is en hoe ek Jesus uitleef in die wêreld. Dit is belangriker as die geld en die goed wat ek het. Jesus op 'n ander plek net 'n bietjie later, hy soek eers die koninkryk van God en al die ander goed sal vir julle gegee word. So wanneer hy sê, luister hier, moenie vir jou skatte apart van mekaar maak, hy sê vir jou, luister, maak eintlik vir jou skatte in die hemel mekaar en hy sal jou help met dit wat jy op die aarde nodig het, want hy sorg vir ons. So ek wil jou nooi om net vir 'n oomblik te sê, Here, help my om te dink oor dit wat ewigheidswaarde het, as dit kom by my tyd, my geld, my dinktyd en my beplanning. As simbool van dit wil ek jou nou in hierdie koffert vat, op die stoel is en net sê, Here, hier is 'n simbool van my goed en ek vra dat U my sal help om te dink oor hoe gaan ek my tyd, my talente beter bestee. Here, dankie dat ons U kan vertrou. Here, dat is U vir ons sorg, Here, dan het ons niks nodig nie, Here. Ons spandeer te veel tyd, ek spandeer te veel tyd aan te bekommer oor môre en oor dinge en oor geld en wegsit en alle goed, terwyl ek te min tyd spandeer, Here. Om te dink, hoe kan ek vir my ewigheidswaarde skatte maak, Here? Help ons om ons gedagtes te swaai na 'n plek van ewigheidswaarde. Amen. Amen. Ek en Daniel het Vrydag getrek en ek weet nie of jy weet hoe dit is om te trek nie, maar dit voel soos dood. Daar's stof oral, jy slaap nie en ons net bokse. En terwyl ons uittrek is al ons goed in storage en ons het letterlik 'n bank en 'n yskas. En vir die eerste keer, ofwel nie vir die eerste keer nie, maar 'n groot gedeelte van familie het ek hierdie week in my persoonlike lewe besef in hierdie community. Wat mense sê, wat kort julle? Ons het bedde goed gekry, ons het cutlery gekry, van mense wat ons so kom toevou het met liefde en net kom sê, wat het julle nodig en hoe mense ons kom sterk maak en hierdie is family. Ons gemeenskap is a family and we are a family on a mission. Ons is 'n familie wat omgee vir mekaar en ek het dit eerstehands ervaar hierdie week. Ek wil jou uitnooi, as jy nog nie deel is nie, om deel te raak van hierdie familie. Deel te raak van ons selgroepe, ons bedieningsgroepe, want dis waar jy familie gaan beleef. Moenie vandag weggaan en jy het nog nie connect nie, ek gaan hier by die starting point staan. As jy by die deur uitgaan, is 'n TV aan jou linkerkant, waar ek so graag jou wil ontmoet en jou deel van hierdie ongelooflike familie wil maak. Dan, as daar enige nuwe mense hier so ook is, wat ook nog nie ingeskakel is, asseblief, om gesels my by die starting point. Nou, hierdie video speel al week na week na week van Fusion en hierdie ongelooflike kamp vir hoërskoolkinders wat om die draai is. Vandag is die laaste dag wat enige tieners deel kan raak van hierdie kamp. Of as jy iemand wil sponsor, of jy het gevoel, hoorie, ek is nie 'n tiener nie, maar ek wil baie graag iemand sponsor of bemagtig om op hierdie kamp te kan gaan. Asseblief kom gesels ook met my of met Jacques direk na die diens net hier buite en dan help ons jou om 'n tiener te sponsor of om 'n tiener te kan stuur op hierdie kamp. Nou deel van hierdie familie is koffie. Nou ek kan dit net nie help nie, maar koffie, dit is soos die hemelse drankie, ek beloof. Daar's iets soos, ja, ek weet my vrou is lief vir tee, maar ek het haar konvert. So almal vir my gesê jy gaan nooit dit reg kry om vir Daniel te laat koffie drink nie. You ain't met me yet. Ons is nou 4 jaar getroud en al wat sy my vra in die oggend is, waar is my koffie? So vrou, vra jou man, waar is jou koffie? Gryp 'n koffie, gryp iemand vir 'n koffie en dan kuier ons super lekker saam buite. Asseblief as jy ook gebed wil hê na die tyd, aan jou linkerkant, my regterkant, wil jy iemand jou ontmoet om saam met jou te bid vir enigiets wat in jou lewe gebeur het. Jy moet 'n lekker week hê, sien julle volgende week.